Hy word beskou as een van Suid-Afrika se bestes wat al ooit die spel gespeel het. Frik de Preu, die legendarische springbok en Noord-Transvaal slot, kon in een lijn staan spring, skepskoppe uitvoer en selfs van die allerbeste drieën druk. En vandag het die Bluebell Rugby Unie die tuiste waar de Preu bykans sy hele loopbaan vanaf 1958 tot 1971 deurgebring het, om vereer deur 'n deel van Loftus Versveld na hom te vernoem. Ek het net nou gesê, ek kan jou wys hoe voel ek voel net so groot, jy weet. Want ek het voor my die soveel ouens gespeel wat ek bewonder het, jy weet. En na my, hoe hulle my gekies het, weet ek nie. Maar is ongelooflik die groot eer vir my. Ek het net vir een droef in sy gespeel en is vir die bille, jy weet, of Noord-Transvaal uit. De Preu is nou 85, maar praat steeds passievol oor die twee toere wat hy teen die Britse en Ierse leeu's gespeel het. Ook oor die skouspelagtige drie wat hy in die eerste toets in 1968 hier op Loftus Versveld gedruk het. Maar wat is sy opinie oor die bokke se kanse van jaar teen die Britse toeriste? Om die Britse leeu's te klop is nie maklik. Maak nie saak of ons, maar ek sal graag ons span wil sien, maar ek dink daar is eerlik kan 'n lekker span kies. Intussen is De Preu ietwat hartseer dat toeskouers moontlik nie van jaar se reeks kan bywoon nie, want hy sou self sy geliefde bulle hier op Loftus teen die leeu's in aksie wou sien. Percy Wiljang, Eunice, Pretoria.